Goeiedag vriende, het is me rechtig lekker om weer so 'n bietjie tyd saam met julle te kan spandeer. En ek hoop dat julle 'n goeie week gehad het en dat die week wat voorlees, vooruitskouing ook natuurlijk goed is. En ek sê dit, al weet ek dat dit met baie van julle nie omstandigheidsgewys so goed gaan nie. Ek glo dat hoe ons het ding hier binnen in ons harte ervaar en hoe ons in ons gedagtes daaroor dink bepaal of dit goed gaan met ons ongeag die omstandighede. So, dit is in elk geval waaroor ons die laatste tyd 'n bietjie gesels, hoe dink ons en hoe doen ons in omstandighede wat nie noodwendig maklik of lekker is nie, en ons gaan vandag weer oor presies dieselfde ding praat. Ek wil asseblief julle vra ook net, as ons die video, die boodskapgedeelte van die video klaar het, moet nie dadelik afsit nie, daar is net so kort segmentjie op die einde, waar ek 'n paar belangrike en opwindende afkondigings net vinnig gaan uitlig, so kyk asseblief die hele ding deur, en dan hoop ek, julle sal lekker goed reageer en saam met ons opgewonde wees oor die goeie nuus. Ek wil net vir ons 'n gebed doen, voordat ons inspring met hierdie boodskap. Here, dankie, dis ons lekker, glo ek, hoop ek, om net weer so saam te kan wees in die gees, verenig deur die gees, om te luister na die boodskap wat u vir ons as 'n gemeente vandag wil gee. Here, ek glo, hier's baie lering in hierdie boodskap, miskien goed wat baie van ons al vir jare lank vra oor het, miskien nog steeds nie vandag lekker verstaan hoe dit werk nie, wil jy asseblief dit vir ons kom verhelder, dit vir ons duidelik maak, dit vir ons op 'n manier vertaal, wat ons kan verstaan, as dit nie mooi uit my mond uitkom nie, en dat dit regtig by ons sal byval vind, Here, en ek glo, vir die wat al met die onderwerp, persoonlike paadjie gestap het, die wat indirek al daardeur geraak is, die wat miskien nog in hulle toekoms daardeur geraak gaan word, Here, dat vandag se boodskap, 'n boodskap van hoop en 'n boodskap van rigting sal wees. Ons dankie vir dit alles en ons bid dit in u naam. Amen. Vriende, ons is die laaste paar weke bietjie besig op 'n verskriklik opwindende reis deur een van die ongelooflikste tekste in die hele Bybel. Jesus se groot bergpreek, die preek wat hy op die berg vir die eerste groepie wat ons sou kon sê, mense wat gehoor het, hoe moet 'n Christen se lewe lyk? En die beginsel by elkeen van die temas waarby ons al uitgekom het en waarby ons nog gaan stilstaan tot ons klaar is met hierdie reeks, is dat Jesus die vertoon godsdienst, wat die hypergodsdienstiges van sy tyd verkondig het en aangehang het en tentoongestel het, wat eintlik 'n godsdienst is wat net vel diep gaan. Julle sal onthou so 'n paar weke terug het ons die voorbeeld gebruik van die kosblikkies wat die labeltjie kan 'n mens mos maar omruil met 'n ander een en jy kan nie seker wees of die labeltjie presies dieselfde sê as wat die inhoud van die blikkie is nie. En dis waaroor die vertoon godsdienst ook in Jesus se tyd gegaan het, is dat hierdie manne, hierdie hoogheiliges, hierdie hypergodsdienstiges het vreeslik mooi vertoon, maar hulle binnekante was onrein en hulle binnekante het nie ooreengestem met dit wat hulle na buite toe uitgeleef het nie. En wat Jesus gedoen het is, hy het hierdie, kom ons sê, vel diep godsdienst, hierdie vertoon godsdienst, het hy ontbloot vir die harteloosheid wat dit eintlik maar ingehou het. En Dominee Evert het verlede week daaroor gepraat en ons gaan vandag ook presies dieselfde ding vir mekaar sê. Vir Jesus gaan dit altyd in alle omstandighede sonder uitsondering oor die gesindheid van jou hart. Wat is die intensie waarmee jy iets doen? Die intensie waarmee jy iets aanpak, die intensie waarmee jy iets verpak, iets tentoonstel vir ander mense. Hoekom doen jy wat jy doen? Dis waaroor dit vir Jesus gaan. Nie wat jy doen nie, hoekom doen jy dit? En dis wat hierdie ouens nie kon verstaan nie. Vir hulle was dit net, solank ek net die regte ding doen, maak dit die saak wat hier binne in my aan die gang is nie. Vir Jesus was dit heeltemal na die ander kant toe. So, in alles wat Jesus verkondig het en gedoen het, sien ons dan hierdie goue draaitjie deurloop. Die vraag is, hoe sou die koninkrykshart in hierdie omstandighede hanteer het? Hierdie situasie hanteer het? Nie wat lyk goed en voorbeeldig vir die mense wat besig is om vir my te kyk nie, of hoe kan ek hierdie reël of hierdie beginsel of hierdie wet wat Jesus daar gestel het net so bietjie verdraai of miskien die loophole kry sodat ek myself daardeur kan bevoordeel. Dit is nie die vraag
wat Jesus wil hê ons moet vra wanneer dit kom by die koninkrykshart nie. Wat hy wil vra is, wat lê agter jou dade? Wat is jou intensie? Van watter type hart getuig dit wat ek doen en die manier hoe ek dit doen? So ons gesels vandag oor die onderwerp wat soos ek nou gebid het ook meeste van julle miskien op 'n direkte of selfs indirekte wyse geraak het al in jou lewe of nog vorentoe gaan raak. En dit is iets waaroor mense graag gesels nie. Dit is 'n baie sensitiewe situasie of 'n baie sensitiewe saak in ons kultuur en dit is egskeiding. Ons gaan 'n bietjie praat baie spesifiek oor die konteks of die raamwerk waarbinne Jesus dan nou gepraat het oor egskeiding en dit ook aangespreek het en die ouens se denke oor egskeiding in sy tyd daaroor aangespreek het. En dan die heel belangrikste dink ek, op die einde gaan ons praat oor die gesindheid van die hart wat Jesus in hierdie gesprek dan nou uitlig. Die verskillende maniere hoe daar gekyk word na egskeiding en wat is die hartsgesindheid wat agter elkeen van daardie sienings lê. En dan gaan ons natuurlik kyk vinnig net hoe dit op ons vandag van toepassing kan wees in ons verhoudings en in ons huwelike. Nou die twee tekste waarna ek wil hê ons moet gaan kyk is Matteus 5, natuurlik deel van die bergpredikasie, Matteus 5 vers 31 tot 32 en Matteus 19 vers 3 tot 10. Nou julle kan dit nou gou soek net die video hierso pause, ek gaan so lank aangaan. Nou julle sal as julle al 'n bietjie die bergpredikasie gelees het, sal dit vir julle bekend klink, maar die van julle wat nou nie baie vertroud is daarmee nie. Deur die hele bergpreek van Jesus is daar 'n formule wat hy gebruik, 'n sekere frasering, 'n sekere woorde wat hy keer op keer gebruik om die tweestryd uit te wys of uit te lig tussen werke en die hart agter die werke. En dan kritiseer hy die werke wat sonder die hart plaasvind. En die formule wat hy gebruik is iets in die lyn van julle het gehoor dat daar in die ou tyd gesê was wat ook al. Maar ek sê vir julle. Julle het gehoor dit is hoe julle dit moet doen. Dis wat van julle verwag word. Maar ek sê vir julle dit gaan dieper as net die doen. Die hart agter dit is wat eintlik belangrik is. En dan natuurlik dan met klomp van die goed weet ons hoe Jesus dit eintlik in ons gedagtes amper half onmoontlik maak om as ons dit sou sien as 'n wet wat jy moes nakom dan nou op die einde kon vermag. Maar dis nie waar dit gaan nie. Vir Jesus gaan dit altyd oor wat is die gesindheid van jou hart waarmee jy die dinge doen wat jy doen. So kom ons kyk gou na Matteus 5 vers 31. Jesus sê: Elkeen wat van sy vrou skei, Jesus sê, daar is gesê: Elkeen wat van sy vrou skei, moet aan haar 'n skeibrief gee. Maar ek sê vir julle, elkeen wat van sy vrou skei behalwe oor owerspel, maak dat sy egbreek pleeg. En iemand wat met 'n geskeide vrou trou, pleeg ook egbreek. Nou julle sal onthou dat die een van die 10 gebooie is jy mag nie egbreek pleeg nie. En Jesus haal dit nou baie duidelik hierso aan. Dis hoe jy egbreek pleeg. Die hele idee van die skeibrief waarvan Jesus hier praat was ons mense is mos lief daarvoor. Was 'n tipe van 'n loophole of 'n tipe van 'n vergunning om seker te maak dat jy dan nie jouself aanhangig maak aan egbreek nie. En dit was 'n maklike manier vir mense om dan die hele idee van egbreek by egskeiding te systap. So dis Matteus 5 vers 31, ons gaan nou weer 'n bietjie verder praat daaroor. Kom ons gaan kyk na Matteus 9 vers 3. Daar was fariseërs wat hom op die proef wou stel. En hulle kom toe by hom met die vraag: Mag 'n man sommer oor enige ding van sy vrou skei? Nou onthou dit, ons gaan nou 'n bietjie daaroor praat. Hy het hulle geantwoord: Het julle nie gelees dat die Skepper hulle van die begin af man en vrou gemaak het nie? Daarby het hy gesê: Daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat en saam met sy vrou lewe en hulle twee sal een wees. Hulle is dus nie meer twee nie, maar een. Wat God dan saamgevoeg het, mag 'n mens nie skei nie. Nou hulle vra hom toe: Waarom het Moses dan bepaal dat as iemand sy vrou 'n skeibrief gee, hy net van haar kan skei? En hy antwoord hulle: Dis oor die hardheid van julle harte dat Moses julle toegelaat het om van julle vrouens te skei. Maar dit was nie van die begin af so nie. Ek sê vir julle, julle het gehoor
Ek sê vir julle, elkeen wat van sy vrou skei, behalwe oor owerspel, en met 'n ander een trou, pleeg egbreuk. Sy disipels sê toe vir hom, as dit is hoe die saak met man en vrou staan, is dit beter om nie te trou nie. Nou die context, ek gaan nou so 'n bietjie vir julle die raamwerk gee waarbinne hierdie gesprek plaasvind. Ons weet dat in Jesus' tyd was die oorheersende skema, die oorkoepelende gedagte, die beheerende idee, dit was 'n patriargale samelewing. Wat 'n vreeslike fancy manier is vir ons dominees om te sê, man was baas en vrou was klaas. Die vrou het amper geen regte en geen status gehad wat nie op 'n manier aan haar man gekoppel of die man in haar lewe gekoppel was nie. En miskien een van die belangrikste dinge in die manlike denke van daardie tyd was dat hulle die vermoë gehad het om van hulle vrou ontslae te raak. Sonder dat daar vreeslike sosiale stigma of enige vreeslike noemenswaardige nagevolge met hulle kon gebeur. Hulle het die vermoë gehad om op 'n baie maklike en eenvoudige manier net van hulle vrou ontslae te raak en hulle kom nog steeds die rou uit die hele situasie uit. So, vir die man was dit baie gerieflik, maar vir die vrou kan jy mos nou dink in 'n samelewing waar jou status afhang van die man onder wie se gesag jy staan en jou welvaart en jou lewensmiddels was egskeiding. 'n absolute brutale ding wat met 'n vrou kon gebeur het. Toe Jesus sy lering gee dat die wyse waarop hulle egskeiding beoefen het totaal onaanvaarbaar was, sien ons hoe van Jesus sy naaste studente sê, daar staan van sy disippels, as dit is hoe dinge is, is dit beter om nie te trou nie. En toe ek in my gedagte sommer net so 'n bietjie stout gewees, en gedink, maar wat hulle dan nou eintlik sê is, hoe sleg moet dit nie wees om nie van jou vrou ontslae te kon raak. Dis rof as 'n mens dink, dit is die gedagtes wat die ouens in daardie tyd oor die huwelik gehad het. Dat is eintlik maar net 'n gerieflike reëling, 'n tydelike reëling en jy kan enige tyd daarvan ontslae raak. Nou wil ek net so vinnig ietsie sê oor die skeibrief waarvan Jesus gepraat het. 'N man was daardie tyd as goed en regverdig, die Engelse woordjie is benevolent, gesien in die saak van egskeiding, wanneer hy vir die vrou hierdie dokument gegee het, hierdie skei dokument. Wat sy daarmee kon gedoen het, is dat sy dan nou die status gehad het as 'n geskeide vrou. Met ander woorde, as sy nou betrap word met 'n ander man, dat sy met 'n ander man slaap, dan was dit daarom nie owerspel nie. Mits die man dan nou natuurlik ongetroud was, dan was dit daarom nie owerspel nie, want owerspel was gronde versteniging, so jy kon doodgemaak geword het. En met hierdie brief sou sy ook dan, as sy niks anders kon doen of niks anders regkry, nie 'n ander man kon, sy kon natuurlik dan nou 'n ander man getrou het met die status as geskeide vrou, dan was dit nie owerspel nie. En as niks anders gewerk het nie, dan kon sy ook met die status as 'n geskeide vrou prostitusie beoefen, om net te voorsien in haar lewensmiddels. Nou in terme van die denke oor egskeiding, was daar 'n langdurige geskil tussen twee groepe, kom ons sou sê, twee skole van denke in Jesus se tyd oor op watter gronde egskeiding dan nou regverdigbaar sou wees. As ons kyk na hoofstuk 19 vers 3, dan sien ons hier was so 'n bietjie 'n geskil. Mense het verskillende opinies daaroor gehad. Of 'n man dan nou sommer oor enigiets sy vrou kon skei, en of daar sekere riglyne moes wees wat slegs op hierdie gronde kon jy jou vrou skei, en as dan nou by hierdie kontroversie, hierdie geskil waarby Jesus dan nou ingetrek word. En dan sien ons hoe Jesus die kant kies van die konservatiewe standpunt. En die ouens wat die konservatiewe standpunt aangehang het, was die Shammai skool. Hulle het sulke skole gehad waar daar leermeesters was, rabbies was, wat hulle het op 'n sekere manier die skrif verstaan en op 'n sekere manier die skrif geïnterpreteer, en 'n ander skool het weer op 'n ander manier. So die Shammai skool het 'n konservatiewe siening gehad, en dis by hierdie konservatiewe siening wat Jesus homself dan ook by geskaar het, wat gesê het, slegs op morele gronde, as daar een of ander morele wet oortree is, mag jy van jou vrou geskei het. Die Hillel skool was die ander skool wat hierdie ouens teenoorgestelde kant was.
Hulle het gesê, man, jy kan sommer vir enige rede jou vrou skei. En die ouens het van die goed opgegrawe en gelees wat de redes hierdie ouens aangevoer het, dan gronde was vir egskeiding. Onder andere, as jou vrou jou kos aangebrand het, kon jy haar geskei het. As sy jou kos te sout gemaakt het, kon jy haar geskei het. En een van die rabbies van hierdie skool het self so ver gegaan om te sê dat as jy 'n vrou sien wat mooier is as die vrou wat jy tans het, en jy so graag eerder met haar wou trou, dan is dit genoeg gronde om van hierdie vrou van jou ontslae te raak. Jy weet, soos het ons vandag vir mekaar so sê, ruil haar in vir 'n nuwe model. So dis wat hulle basies gedoen het. As jy net jou model wou inruil vir 'n nuwe model, dan was dit genoeg gronde vir egskeiding. So jy kan sien, hierdie ouens het 'n idee gehad van die huwelik waar dit absoluut net 'n gerieflike ooreenkoms was. Daar was geen verbonds diepe verbintenis geheg deur God, en dit is wat Jesus dan nou op die ou eind aanspreek hierso. Die praktyk van egskeiding wat Jesus dan nou in hierdie situasie aanspreek, was dat 'n vrou geweet het dat sy absoluut afhanklik was van haar man se giere en haar man se behoeftes en haar man se siening oor haar. En dat haar posisie as 'n man se vrou glad nie verseker was nie. Dit moet 'n verskriklike ding wees waarmee jy moet lewe as jy nie verseker is of jy môre nog getroud gaan wees en toegang gaan hê tot lewensmiddels nie. En wanneer Jesus dan die korrektheid van die persone betrokke in die egskeiding aanspreek, is dit baie interessant. Hy verbied egskeiding nie totaal en al nie. Hy sê nie onder geen omstandighede mag daar egskeiding plaasvind nie. Maar hy maak dit baie baie duidelik, ondubbelsinnig, dat egskeiding nooit God se wil was nie. Dit was nie die oorspronklike plan wat God met die huwelik gehad het nie. Jesus sê vir ons die intensie van die huwelik was dat daar 'n eenheid van twee mense ontstaan wat selfs dieper gaan as die eenheid wat daar is tussen 'n ouer en 'n kind. Die Bybel praat van die eenheid tussen man en vrou as dis twee wat een word. En daardie selfde ding word nie gesê van 'n ouer en 'n kind nie. Al voel ons partykeer dat die band wat ons met ons kinders het miskien dalk sterker is as die band wat ek met my huweliksmaat het. Maar Jesus sê die band tussen man en vrou is 'n sterker band as die band tussen 'n ouer en kind. Hulle word natuurlik een vlees. Hulle word 'n nuwe natuurlike eenheid. Hulle bou een lewe wat daarom op geen manier plek het vir 'n ander lid om in te kom of om een van die lede te verruil vir 'n plaasvervanger nie. Hierdie twee is aan mekaar verbind en God het hulle so aan mekaar verbind. En daar gaan groot skade gemaak word aan hierdie eenheid wanneer een of albei van hulle besluit dit is nou so. Ek het soms 'n bietjie gedink aan 'n manier om dit te illustreer. Ek het nou nie die goed hier by my nie, maar as jy nou dink aan hoe Jesus dit verduidelik het, dit is nie soos velcro wat jy aan mekaar kan plak en lostrek en aan 'n ander enetjie vasplak en lostrek en daar gebeur nie regtig vreeslike skade nie. As jy na 'n jaar of 2 of 3 aan en af en aan en af aan en af, dan verloor die velcro so 'n bietjie sy buiterigheidjie, maar dis nie soos velcro wat jy net aan en af en aan en af en jy gaan aan nie. Is meer maar soos kom ons sê twee stukkies papier wat met superglue mekaar vasgeplak is. Het jy al probeer om dit uit mekaar uit te trek? Al wat jy reg kry is om al twee daai stukkies papier totaal en al te verwoes. En dit is vir my 'n baie goeie illustrasie van wat gebeur wanneer 'n mens die eenheid wat God bewerkstellig het probeer uit mekaar uitskeer. So dis die agtergrond, dis die konteks. Een van die goed waaroor Jesus dan nou natuurlik baie sterk verwys in hierdie beginsels waaroor hy praat, is die beginsel van die hardheid van die hart. Ons sien, soos ek nou gesê het, dat Jesus nie egskeiding onder alle omstandighede verbied nie. Dat hy sê, dis op geen gronde is toelaatbaar nie. Maar hy sê wel, dat hy die riglyn van oorspel. Oorspel was een van die partye in die huwelik, die ander party verneek met 'n derde party. So oorspel aanvaar as die regverdiging vir egskeiding. Maar hy sê wel nie dat oorspel in die huwelik so verskriklik is dat geen huwelik in staat is om dit te oorkom nie, staande te bly daarna nie.
en ons weet het natuurlijk ook. Ik weet van een paar mensen wat deur so een episode in hulle huwelik is, waar haar overspel gepleeg was, en hulle daardoor gewerk en huwelik het weer aangegaan. Meneer, ik denk die misverstand dat baie mense vandag het, en vooral mensen wat baie ernstig is oor die lees van die Bijbel, is hulle dink dat overspel noodwendig moet lei tot egskeiding. En dis nie wat ons hoor wanneer Jesus praat oor hierdie dinge nie. En ek wil hier nou net so vinnige, wat is die Engelse woord, disclaimerkie insit. Ek wil julle met die volgende stukje wat ek nou gaan praat, moet julle verskriklik mooi luister, want ek besef hier is baie mense wat intiem emotioneel ervaring gehad het van die type goed waar ons nou vandag praat. En ek gaan nou klomp goedjies sê wat dalk nie so lek op die oorval nie, maar ek hoop julle hoor dat ek glo dat dit is wat Jesus bedoel het wanneer hy praat oor die koninkrykshart wat hy graag by elkeen van ons soek. So kom ons spring in dit in. Sal ek nie baie lang stukkie nie. Jesus haal die hardheid van die hart beginsel aan as die enigste gronde vir egskeiding. Wanneer dit kom by die enigste daad wat mag lei tot egskeiding, overspel. Jesus sê, hardheid van die hart is die enigste merker wat mag lei tot egskeiding, by die enigste ding wat egskeiding regverdig, en dit is overspel. Met ander woorde, hardheid van die hart, so ek kon vertaal met gemeenheid, menselike gemeenheid, onvergevensgesindheid. Hy sê, menselike gemeenheid en onvergevensgesindheid is op die oend die uiteindelike merker of daar egskeiding toe moet gaan wanneer daar overspel gepleeg was. Ek kan het misschien op nog een ander manier sê, dit is een bietjie moeilike ding om te verstaan, as jy dit probeer verduidelik ook. Daar is niks wat egskeiding regverdig nie, niks. Geen ding nie. Behalwe is daar in die geval van overspel, die partij teen wie daar verkeerdelik opgetree was, daar die persoon nie sy of haar pad kan oopsien, om die partij wat gesondig het, te vergewe nie. Ander woorde, en Jesus praat van dit, en dit is so bykie, dit kla my so bykie aan, hy sê, wanneer dit by die hardheid van jou hart kom, wanneer jy nie kan vergewe nie, wanneer jy nie oor dit kan kom nie, dan is dit die enigste gronde, wanneer jy in die geval van overspel, dan nou kan egskeiding laat gebeur. So, hoekom dan nou hierdie vergunning? Hoekom hierdie vergunning van onder geen omstandighede, is egskeiding toelaatbaar nie, behalwe as jy nie kan vergewe in die geval van overspel nie. Hoekom hierdie vergunning? Ek dink dit is heel moontlik dat daar in Jesus sy gedagtes die feit was dat 'n vrou erg aangerand kan word of selfs doodgemaak kon word wanneer 'n man nie van haar ontslaa kan raak nadat sy sê nou maar overspel gepleeg het en hy haar nie kon vergewe het nie. Met ander woorde, dit is een vergunning waar die partij wat verkeerdelik opgetree het, beskerm, wanneer die partij teenoor wie daar verkeerd opgetree is, nie kan vergewe nie. En het gebeur vandag ook nog natuurlijk baie. En in daardie geval sou ek sê, kan een mens amper half die pragmatische route loop en sê, dan is dit beter dat egskeiding plaasvind, as wat die lewe binnen in daardie huwelik vir een of vir al twee absoluut ondraaglik gemaak word. Nou, al verbied Jesus nie volkome 100% egskeiding nie, waarskei hy natuurlik baie ernstig oor dit wat egskeiding aan mense doen. Die huwelik is een van Godse natuurlike ordes. Daar is 'n klomp natuurlike ordes in ons skepping, in Godse skepping. En die huwelik is een van hulle. Dit is 'n reëling, 'n ordereëling wat God self daar gestel het. En wat egskeiding doen is, dit ontwrig hierdie natuurlike orde van God. En het ontwrig dit op so'n manier, dat al twee die betrokke partye levenslang beskadig word. Miskien
een van die moeilijkste dingen voor die moderne mens om te begrijpen, vooral kom ons sê eerder die postmoderne mens om te begrijpen, is dat die leven in sulke natuurlijke cyclusse hardloop. Dat is dingen wat ordreelings van God af is. Natuurlijke cyclusse. En die oomblik wat ons daarmee begin mors, of daarom begin karren, of dit breek, dan gebeur daar grootskaalse skade aan die persone betrokken in daardie ding. Van hierdie dinge is bijvoorbeeld kinders wat op vroeg jong ouderdom nie die rechte voeding inkry nie. Is die rest van hulle leven op een achterstand, want hulle ontwikkeling het nie recht plaasgevind nie. Of as een baba nie in die eerste paar weke van hulle leven een band vorm met hulle ma nie, dan is daar onveranderlijke en onherstelbare emotionele skade wat aan daardie kind aangerig word vir die rest van hulle levens. Natuurlijke ordes wat God daar gestel het. As hierdie ordes verbreek word, gebeur levenslange skade. En egskeiding ontwrig ook een van hierdie groot cyclusse van ons menswees, een van Godse groot orderelings. En die persone wat daarbij betrokken is, is nooit weer diezelfde nie. Of die egskeiding nou kon geregverdig word het of nie, al twee hierdie persone in hierdie egskeiding is nooit weer diezelfde nie. En dit is hoekom niemand aan egskeiding dink as een goeie idee. Je weet, iets wat je tenminste een keer in je leven moet proberen, amper soos bungee jumping, je weet, dis scary, maar is die moeite werd, of dis scary, maar sit het op jou kerfstok. Dus ook niemand dink dis een goeie idee nie. Want ons het soveel voorbeelde van wat met mense gebeur, en hoe mense uit so'n ding uitkom. Maar, een gewelddadige huwelik is ook nie een goeie ding nie. En daarom sal ek bepleit dat ons die versoeking weerstaan om aan egskeiding te dink as iets wat in alle omstandighede totaal en al boos is. Ek dink ons het nog een redelike conservatieve kultuur wat dit aan betref, wat baie goed is. Mits dit ons verhinder om liefdevol op te tree teenoor mense wat deur so 'n ding gegaan het. Dat ons mense veroordeel wat hierdie letsels in hulle lewe dra. En hoekom ek dit sê is, onthou net dat egskeiding en egbreuk nie dieselfde ding is nie. En God verbied net in sy 10 gebooie egbreuk. En Jesus het gesê, egskeiding is nie deel van Godse plan gewees nie. Hy het wel vergunning daarvoor gemaakt. Maar volgens Jesus en Paulus gebeur daar net egbreuk wanneer daarna egskeiding weer getrou word. So, ons kultuur het half hierdie stigma. Al die ouens wat nog redelijk conservatief oor die Bybel dink en so aan, het hierdie stigma daaraan geheg, en daarom is ons, ek dink, baie keer bang en ongemakkelijk om te praat oor egskeiding. En ons is selfs partykeer baie oorsensitief wanneer ons met mense praat wat self deur 'n egskeiding gegaan het. Ek is oortuig dat, en as ek Jesus en vir Paulus en vir die ouens wat vir ons hierdie goed in die Bybel geskryf het, recht verstaan, ek is oortuig dat in sekere omstandighede, as jy alles in ag geneem het, is 'n egskeiding partykeer die enigste regte ding om te doen. Weer eens, baie versigtig vir wat ek nou sê, alles in ag geneem en alles geprobeer, is egskeiding partykeer die enigste regte ding of die enigste liefdevolle ding om te doen. Nou, wat is die praktiese implikasies vir ons vandag? As een mens nou so'n bietjie wegbeweeg van huwelik af na die groter prentjie van ons liefdesverhoudings in die algemeen. Afgesien van die vergunning wat Jesus maak weens die hardheid van ons harte, weet hy ook dat, en dis die wonderlike ding, en dit is waar ons hoop veronderstel is om te lê, weet hy ook dat die hulpbronne wat daar in sy koninkryk deur die Heilige Gees se werking in ons lewens vir ons kan voorhou. Enige kwale kan oplos wat daar tussen enige twee persone kan ontstaan. Die gereedskap wat ons by die Heilige Gees kry in ons interpersoonlike verhoudings is veronderstel om ons te kan help om enige probleme, enige meningsverskille, daar is nie vir my, ek
het is voor mij moeilijk om te gloeien in iets soos, wat hulle baie keer in die rechtstaal praat van irreconcilable differences, onverzoenbare verschillen. Het is voor mij moeilijk om dit te kop als ik denk aan wat ons beschikbaarheid en Godse werking in ons levens. En is niet net dit, dat die gereedskap ons kan helpen om oor enige een van die goedjes te komen. Maar wat ook al eenheid, die eenheid wat een man en een vrouw en die eenheid wat mensen en een verhouding voor God het, so kan verryk en so goed kan maken. Als al twee van die personen in die verhouding hulle self net daartoe sal toewy. In plat Engels mooi gezegd, hulle self sal commit. Ek wil julle graag een vreselijke mooie story lees en dan sluit ons af. De illustratie oor wat liefde veronderstel is om te wees van een Joodse rabbi, wat juist die koninkryksbeginsels in liefdesverhoudings en in die huwelik mooi uitspel. En hy sê die volgende, ek het dit vertaal vanuit die Engels uit, so as het so bietjie snaaks op die oor klink, dan is het nou maar wat daar gebeur het. Jongman, hoekom eet jy daar die vis? Die jongman sê, want ek is lief vir vis. O, jy is lief vir vis. Dis hoekom jy het uit die water gehaal het, dit doodgemaak het en dit gekook het. Moet nie vir my sê, jy is lief vir vis nie. Jy is lief vir jouself. En omdat die vis vir jou lekker is, het jy dit uit die water gehaal, dit doodgemaak en gekook om te eet. So baie van dit wat ons as liefde beskou is eintlik visliefde. Jong paartjies raak verlief. Wat beteken dit? Dit beteken dat hy in haar iemand gesien het wat al sy fysische en emotionele behoeftes kan bevredig. En sy het gevoel dat hierdie man iemand is oor wie sy sou kon skryf, dit was liefde. Maar elkeen kyk eintlik net uit vir hulle eie behoeftes. Dit is nie liefde vir die ander nie. Die ander persoon word 'n voertuig vir my bevrediging. Te veel van dit wat ons liefde noem is eintlik visliefde. 'N eksterne liefde teenoor interne liefde is nie wat kan ek hieruit kry nie, maar wat kan ek gee? Mense maak 'n ernstige fout deur te dink dat jy vir die gee vir wie jy lief is. Ons dink mos so, jy gee vir die vir wie jy lief is. Die regte antwoord is eintlik jy het die lief vir wie jy gee. As jy wil weet, of as iemand anders wil weet, het die persoon my lief? Vra die vraag, hoeveel van hulself gee hulle vir my? Liefde kom nie eerste en dan gee nie. Gee kom eerste en dan liefde. Die punt is, as ek iets vir jou gee, het ek myself in jou geïnvesteer. Aangesien selfliefde altyd 'n gegewe is, natuurlik sal ons altyd vir onszelf lief wees, tot 'n sekere mate, vir onszelf wil sorg en so, en dis in ons biologies inbedraad. Aangesien selfliefde altyd 'n gegewe is, almal het hulle self lief in 'n mate. Nou dat ek 'n deel van my in jou bestee het, is daar 'n deel van my in jou wat ek lief het. Ware liefde is 'n liefde vir gee en nie 'n liefde vir ontvang nie. Nou, as ons kyk na die algehele struktuur van die bergpreek, is dit nie toevallig dat Jesus egskeiding hanteer nadat hy gepraat het oor goed soos woede en minagting en begeerte nie. As jy nou net gevinnig dink, hoeveel egskeidings dink jy sou daar gewees het as woede, minagting en begeerte uit die prentjie uitgesny kon word? Min tot geen, wat my aan betref nie. Harde harte maak dalk egskeiding noodsaaklik om groter skade te voorkom. Maar as ons verstaan wat koninkrykshart is, soos wat Jesus het verduidelik het, en soos wat die disippels het later ook verstaan het en oorgedra het, as ons verstaan wat koninkrykshart is nie hart nie. En saam kan sulke harte altyd 'n manier kry om by mekaar te bly. Om die waarheid in liefde te kan praat, is 'n teken van 'n koninkrykshart. En selfs om te verander, en deur tye van groot pyn en groot nood, miskien nog sterker intimiteit en sterker liefde te kan bekom. Dit is 'n teken van 'n koninkrykshart. So, 'n duidelike antwoord op die vraag, is egskeiding vir Jesus ooit geregverdig? Na alles wat ons vir mekaar vandag gesê het, ek dink dit is, want die beginsel van die hardheid van die hart, laat dit toe by overspel, wanneer daar nie vergewe kan word nie, wanneer
om in die huwelik te blij, al twee personen erger af gaan maken als wat het gaan wees om, om dan een manet te sky. Maar natuurlijk moet die toepassing van die vergunning wat Jesus maak met baie groot zorg toegepast word. Ek dink egskeiding, as dit reg gedoen word, en soos ek sê, dit klink snaaks as mense het so sê, maar as dit op een Bybelse manier plaasvind, sal dit altyd een daad van liefde wees. Dit sal voorgeskryf word deur die liefde, dit sal gedoen word vir die oprechte welstand van die betrokke partye. Maar, soos wat Jesus dan ook een paar keer gesê, dit was nie Gods oorspronkelijke wil. En die wat, die van julle wat al direct dier egskeiding is, of geraak is dier mense wat dier egskeiding is, weet en sal getuig dat die mens nooit van daar die emotionele en daar die sielkundige skade rechtig herstel nie. En dis hoekom het nooit deel van Gods oorspronkelijke wil was, dat ons dier egskeidings moet gaan nie. Maar, as ek vir Jesus reg verstaan in hierdie opsig, denk ek, ons staan skuldig, wanneer ons op enige andere manier as met liefdevolle verstaan en liefdevolle aanvaarding, die mense in ons geestelike familie nie help om en intrek en help om weer die stukkies van hulle levens op te tel nie. Ek denk ons leef in een kultuur, baie van ons, in die kringe waarin ons beweeg, miskien nog, dat daar een sekere stigma is aan geskeides, waar jy aan sê, is jy geskei? Of is sy geskei? Of is hy geskei? En dit is glad nie, ek denk nie, dit is hoe ek Christelike liefde verstaan het. Dit is nie hoe ek Jesus' liefde verstaan het, en hoe ek verstaan het, hy wil gehad het, ons vir mekaar moes lief wees nie. So, kom ons raak van daar die stigma ontsla. En help eerder diegene in ons, soos ek nou net gesê het, diegene in ons geestelike familie, om deur hierdie seer en deur hierdie gebrokenheid te kom, die stukjes weer op te tel. Maar mag ons elkeen, en vooral die van ons wat in verhoudinge is en in liefde is, mag elkeen van ons let daarop, op die gesindheid van ons harte. As jy in jou liefde een koninkrykshart kort kom, of as jy achterkom dat jou liefde vir 'n ander persoon is bietjie meer visliefde, dis meer selfbevredigend en selfsugtig, bid vir 'n koninkrykshart, bid vir 'n sagte hart, bid vir 'n, wat vir my ook nogal 'n mooi woord is 'n elastiese hart, nee, 'n rekkie is mos elasties, bid vir 'n elastiese hart, 'n warm hart, 'n Jesus hart, en om ook eerder liefde te gee, as om liefde te ontvang. Kom ons bid saam. Jesus, hierdie is vir my een van daardie moeilike onderwerpe om oor te praat, juist omdat dit so emotioneel gelaai is, en soos ek ook gesê het, daar baie, ek denk, sosiale stigma nog rondom egskeiding in ons kulturele geheue is. Here, as ek hier reg verstaan het, dan was daar nooit van die begin af bedoel dat enige van ons ooit deur 'n egskeiding moet gaan nie. Here, maar dat u verstaan dat ons harte is maar hard, en dat ons vermoë om skade aan mekaar aan te rig nie perke het nie. Here, en daarom verstaan ek dat u teen u wil eintlik maar 'n vergunning gemaak het, maar dat ons ook 'n verantwoordelikheid het daarin om mekaar by te staan wanneer 'n egskeiding onvermydelik dan nou maar plaasgevind het in ons geledere. Here, dat ons mekaar sal lief wees, dat ons mekaar met groot deernis en verstaan sal hanteer, en dat ons altyd mekaar se hande sal vashou, soos wat ons krag en leiding en wysheid by u soek, vir dit waardeur ons gaan. Here, ek weet, soos wat ek hierdie boodskap, wel dit was opgeneem, maar soos wat hierdie boodskap nou gehoor word, is al baie mense wat het hoor, wat self deur 'n egskeiding is, gesien het hoe van hulle vriende of hulle familie, dalk hulle ouers deur 'n egskeiding is. Here, miskien is daar nog egskeiding wat voorlê vir van die klomp wat nou luister. Here, en ek wil regtig u liefde,
wil ek in u bystaan en u teenwoordigheid en u verstaan en Here net alles wat goed is wat u in ons levens kan laat insyfer wil ek in daardie persone se levens inbid. Here, u is 'n God wat heel maak. U is 'n God wat hoop gee. U is 'n God wat tweede kansse gee. U is 'n God wat al die dinge wat ons in ons lewens kan ervaar ook self ervaar het en daarom verstaan u waardeur ons gaan. Here, en dit is hoekom dit vir ons so reg is om u te prys en u naam aan te roep en ons hoop in u te plaas. Mag dit waar wees van elkeen wat van vandag hierdie boodskap hoor. Ons bid dit alles in u naam. Amen. Vriende, ek wil net so 5 afkondigings, dit klink baie, maar ek sal vinnig wees. Net so 5 afkondigings gou onder julle aandag bring. Baie goeie nuus, baie opwindende nuus. Ons is verskriklik bly daaroor. Volgende Sondag, nie nou Sondag nie, volgende Sondag, want nou Sondag hopelik sit jy en kyk na hierdie boodskap. Volgende Sondag begin ons weer met eredienste by Suiderhof. En ons het besluit dat as daar meer as 50 mense opdaag, dan gaan ons mense op die stoep sit, gaan ons mense op die gras sit, gaan ons mense in die parkeerarea sit. Ons wil net graag hê julle moet asseblief weer 'n bietjie saam met ons daar by mekaar kom dat ons na hierdie rowwe jaar wat ons, en is amper verby nê, dat ons na hierdie rowwe jaar net weer so 'n bietjie saam kan kom, mekaar kan bystaan, mekaar in die oë kan kyk. En saam ook net die Here loof, vir ek dink vir sy getrouheid en vir al die lesse wat ons geleer het, wat die beproewings waardeur 'n klomp van ons is, 'n klomp van ons familie en vriende is, hoe dit hulle versterk het, dat ons net die Here kan prys vir sy daarwees. So volgende Sondag is ons weer by mekaar, ons sal in die week vir julle enige reëlings gee as daar reëlings te tref is, maar andersins is julle baie welkom om met julle hele familie en met al die kindertjies te kom volgende Sondag 9:00 is ons weer aan die gang daarso by die kerk en in die saal. Die kiks het ook nog so 4 weke oor die kindertjies, so hulle begin ook weer lekker sterk Sondag. Ons sal doodseker maak dat ons al die nodige maatreëls tref sodat hulle veilig sal wees. Dis maar dieselfde beginsel as by die skole. Dis geen ander, dis niks anders by die kerk nie. So asseblief, bring hulle. Ons het maar kort tydjie met hulle oor. Ons gaan nie 'n formele sertifikaat uitdeling hê soos wat ons vorige jare gehad nie. Ons het net gevoel op grond waarvan kan 'n mens dit nou doen? Ons het omtrent nooit gesien hierdie jaar nie, maar ons wil wel 'n lekker braai hou, 'n afsluitingsbraai vir die kiek groepie. Ons sal vir julle nog die reëlings deurgee, maar ons is baie opgewonde daaroor. As ons niks lekkerder is 'n braai nie, sommer daarso by die kerk op die grasperk. En dan vriende, ons kleuterkerk het baie dringend hande nodig. Nou hoe ons graag dit wil doen is die mammies wat hulle kindertjies daar kom aflaai. Ons wil graag 'n lysie opstel dat ons ten minste elke Sondag 2 van julle op rotasiebasis daarso het. So as daar genoeg is, dan gaan jy miskien 1 keer in 2 maande 'n beurt kry. Tannie Anita en Michelle, Abri se vrou Michelle gaan bietjie help daarso vir Johanney. Johanney is nou graad 11 en sy gaan volgende jaar graad 12 toe, so ons is maar bekommerd dat sy dalk so bietjie onder druk gaan kom. So ons het nou lekker help, maar ons kort 'n paar mammies. Wel pappies ook, né, natuurlik. 'N paar pappies sal ook baie gaaf wees om die orde in te handhaaf daarso. So asseblief, as julle genader word of as julle voel julle wil jouself beskikbaar stel vir dit, wees asseblief oop vir dit en dit sal vir ons verskriklik baie help. Ons wil regtig graag die kindertjies nie net besig hou nie, ons wil hulle daarso op hulle vlak regtig 'n liefde vir die Here begin kweek. Dan vriende, die 23 Oktober, julle kan hoor, dis baie goed wat gebeur. Die 23ste Oktober, dis oor 2 weke Vrydag, het ons 'n gemeente kuier. En ons gaan weer 'n lekker groot makietie daar in die saal hou. Daar gaan eetetjies wees. Ons gaan vir die kinders daar klimmuur en tafeltennis en snoekertafels en lekker sokkie musiek in die agtergrond as julle lus is om mekaar te gryp om 'n bietjie te dans. So asseblief hou daai Vrydag oop, die 23ste. En dan baie belangrik, die 25ste, die Sondag na daai 23ste, het ons jaarlikse dankfees. Nou daar's 'n klomp goed om vir dankie te sê. Ek dink ons het so in 'n gat geval toe COVID gekom het dat ons nooit eers vir die Here dankie gesê het vir die ongelooflike reënseisoen wat ons verlede jaar gehad het nadat ons vir weke en vir weke en vir maande lank ons kniggies deurgebid het nie. So
Een van die groot goed waarvoor ons wil dankie sê, is vir die reenseisoen wat ons gehad het, dat dit nie nog ook oor ons koppe gehang het, hierdie jaar een droogte saam met die pandemie nie. En dan ook dankie vir die Heerse beskerming, eigenlijk een financiële situatie wat 100 keer erger kon gewees het. Ek denk die Heere het wonderlik voorsien daarin. En net om ons afhankelijkheid van die Heere te kan kom oordra aan hom. So, lekker wonderlijke geleentheid, die 25 oktober, ons gaan ook nagmaal hou. Ek moet verskriklik jammer sê, ek het heeltemal vergeet van nagmaal einde september, so, as julle iemand wil boelie daar oor, ek weet, as een paar van julle wat gaan wijn en broodjies kry het, en reggesit het, en toe die dominee vergeet van die nagmaal, so ek is verskriklik jammer daar oor. Ons sal nie vergeet, die 25ste is daar nagmaal saam met die dankfeest. So, ja, vrienden, dit is dit. As jy nie lekker ingeneem het nie, of die kinderkie sit nou so'n bykie geraas, of die stoompot daar op die stoof, rewind hom net so'n bykie, dis belangrike afkondigings, asseblief, kyk haar deur, en dan, ja, ons hoop julle, kom volgende sondag, dit sal vir ons verskriklik lekker wees om julle weer te sien, en net weer so'n mate van normaliteit te kan ervaar in ons dagelikse, ons wekelikse ritmes. So sien en vrede vir julle, en ons hoop ons sien vir julle volgende week.